ek nie sal buig, elke mond getuig, dat U die Here. Baie welkom by Vita die Bybelstudie. Die Evangelie van Johannes, ek sit nou hier. Nou dink ek 'n vreeslike belangrike ding. Wil ek dit sommer gou vir jou sê. En dit is ek probeer dit nou eenvoudig verduidelik, né? Wat jy verstaan is wat jy glo. Wat jy glo bepaal jou gedrag. Kom ons hou dit op so 'n eenvoudige formule. Wat jy verstaan is wat jy glo. Nou ja, dis nie 'n absolute definisie nie, want ons kan dit selfs 'n bietjie omgooi en sê deur die geloof verstaan ons, nee, dan, maar dit praat van ietsie anderste. So ek praat nou van ietsie baie spesifiek, so kom ek sê eerder dit. Is wanneer dit kom by die evangelie en die openbaring van God, dan is dit wat jy verstaan, is wat jy gaan glo die waarheid is. En wat jy glo die waarheid is, bepaal jou lewe. Ja, dit is baie waar. Bepaal hoe jy optree, hoe jy dink, hoe jy reageer, wat jy sê, en sovoorts. En miljoene mense lees die Bybel elke dag. Die Bybel is loshande die beste verkoper sedert die drukpers se uitvindsel. Loshande, die beste verkoper nog ooit. En ja, dis 'n groot industrie, Bybeldrukkery. Miljoene mense lees die Bybel elke dag. Maar hulle kom nie na die Bybel in die lees daarvan met dieselfde wegtrek of uitgangspunt nie. En dit bepaal hulle verstaan. So daar kan ons nog iets bysit. Ons kan sê jou verstaan, jou wegtrek bepaal jou verstaan. Ietsie so, né? Ek wil nou nie te tegnies daaroor raak nie, maar ek dink nou sommer daar. En party ons kom na die Bybel om sy gunsteling sy gunsteling versie vir die dag, of hy kom na die Bybel vir iets bemoedigend. Jy soek iets bemoedigend, of jy kom na die Bybel, kom ons sê, jy is 'n gereformeerde teoloog. Dan kom jy na die Bybel met jou gereformeerde bril op, of jy's 'n progressiewe, ek wil nie sê Christen nie, want ek wil glad nie die woord Christen met dit koppel nie, glad nie, hoegenaamd nie, dit is vir my 'n heilige woord, die woord Christen. Soos dit in die Bybel gebruik word, maar jy's 'n progressiewe godsdienstige persoon, sy. So jy kom na die Bybel met daai bril op. En ons het almal brille op wanneer ons die Bybel lees. En die bril wat jy op het, dikteer jou verstaan, en jou verstaan dikteer jou wat jy glo is die boodskap. En as jy die verkeerde bril op het, of as jou verstaan onvolledig of verkeerd is, onvolledig is nie vir my so ernstig, die verkeerd is 'n ander storie. Dan gaan jy verkeerde goed glo, goed wat nie daar is nie.
wat nie deel is van God se boodskap nie. En jy gaan jou lewe op dit bou. En jy kan mos nou dink wat die gevolge van dit is. En dis wat hierdie ding belangrik maak. So ons is nou besig met Bybelstudie. En ons doen dit. Nou daar is een manier, een manier, wat jou 'n regte wegtrek verseker. Dit is baie goed om te sê, goeie goed om te sê, belangrike goed om te sê. Wat ek nooit in die aard van die saak nie nou gaan sê nie. Nee, baie goed. Ek wil dit net so sê. Ek wil sê, as jy verstaan dat Jesus alles is en dat alles om Jesus draai en dat die skrif ware is wat sê uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. As jy verstaan dat Jesus die spulpunt is van die skepping en van alles wat God doen, dat die Vader niks doen sonder die Seun nie, dat die Vader alles doen vir die Seun en dat alles in die Seun in stand gehou word, as jy dit verstaan, dan ontdek jy waarlik die inhoud van God se boodskap, want dis die onderwerp wat God aan mekaar beklemtoon. En 'n mens sal dink, ja, dis 'n Nuwe Testamentiese ding, maar as jy nou regtig met daardie verstaan, dat Jesus alles is, die Ou Testament begin lees, dan sien jy hom oral in die Ou Testament. Oralste. Dan is jy verstom hoe jy dit ooit kon mislees. Hier is dit oralste. Jy weet, orals waar jy oopmaak. Jy weet, selfs boeke wat moeilik is om te lees, soos Numeri en Levitikus en jy weet, sulke statistiese boeke wat selfs daar kry jy Jesus oralste. Lees jy hom, verstaan jy hom, sien jy hom raak. En die oomblik wanneer dit gebeur, dan gebeur daar iets goddelik en bonatuurlik in jou lewe. En die iets beskryf God as die lewe. Jy begin die lewe belewe. En jy beleef dit hier binne. Dis iets baie konkreet en tasbaar. Dis nie iets wat jy jou verbeel nie, is baie konkreet en tasbaar. Jy besef, jy sien feitelik, hoe gaan jou oë oop. En jy beleef die verandering wat dit binne in jou het. So dit is geweldig. So as ons hierdie goed lees, ons lees nou, dan is ons uitgangspunt nie om te kyk, wat kan ons nou seën vandag nie. Jy weet, waar het ons bietjie van 'n blessing, en so aan. Dis nie ons uitgangspunt nie. Ons is besig om die belangrikste saak te ondersoek van alle tye. En dit is die heerlikheid van Jesus. Dis die een ding wat ons, dis so kragtig, dat Paulus skryf, terwyl ons sy heerlikheid aanskou, word ons van gedaante verander. Van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Word ons van gedaante verander na dieselfde beeld. Dis hoe kragtig die heerlikheid van Jesus is. Dis nie net 'n toneel wat jy gadeslaan, soos as jy by die Ograbiese watervalle of Victoria watervalle staan en jy kyk die waterval en dink, wow, kyk net. Nee, dis ver meer as dit. Om die heerlikheid van Jesus te sien, bring mee 'n goddelike verandering. Nee, so kragtig. So ek wou dit net vir jou weer sê, dat jy verstaan, dat hierdie Bybelstudies is vir daardie rede baie, baie belangrik, want ons wil die heerlikheid van Jesus ontdek. So kom ons gaan aan, waar was ons? Ja, ons was by die einde van hoofstuk 13, en jy weet mos nou nie, hoofstukke en versies is baie eeue later ingevoeg, so die stuk het aan 1 gelees. Nee, so,
ja, die nadeel van die hoofstukke in versies is dat ons het nou in segmenteer, ons lees dit in sulke segmentjies, maar as jy nou net in jou kop net verby daai groot syfer 14 daar op jou bladsy kan kom, nee, wat die 14de hoofstuk aandui, en jy kan hom net ignoreer in die versies, dan sien jy die eenheid in die stuk. So kom, ons gaan 'n bietjie terug, kom ons lees die tweede laaste vers van hoofstuk 13 en dan gly ons in hoofstuk 14. Gee dit vir ons bietjie meer van 'n geheelbeeld. Petrus sê vir hom, Here, waarom kan ek U nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir U gee. So Jesus praat van goed wat Petrus nie verstaan nie. Petrus vra antwoord, hoekom kan hy? Ek is totaal en al aan U toegewy, Here. Maar Jesus ken Petrus se hart. Jesus weet dat daar's geweldige gebreke nog in Petrus se hart en lewe, waarvan Petrus salig onbewus is. Jesus antwoord hom, hy sê, sal jy jou lewe vir my gee? Voorwaar ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. En hier, nou soos my een seun 'n gewoonte het om te sê, hy sal sê, pa, ek gaan nou nie vir jou jok nie. Spel dit so snaaks, as hy so begin, ek gaan nou nie vir jou jok nie. Gewoonlik dan kom maar 'n storieetjie. So, ek gaan nou nie vir jou jok nie. Hier is iets belangrik, want, kyk net gou die konstruksie van hierdie gedeelte. So, Petrus sê, ek sal my lewe vir U gee. En Jesus onmiddellik reageer en sê, dis nie wat gaan gebeur nie. Jy gaan my verloon. 3 maal. So Jesus drop die bom net daar. Boom. Nee. Ek kan so dink die effek wat dit het op Petrus. Nie net op Petrus nie, almal wat sit te luister, maar Petrus is in hulle konsep. En die probleem is in Petrus se kop ook, hy voel, hy's 'n soort van die blue-eyed boy hier in die gang. En nou gaan hy hoor, hy gaan die absolute halsmisdaad pleeg. Hy het nou net sy lewe toegesê in Jesus, ek sal U my lewe vir U gee. Jesus, nee, eintlik die totale teendeel, jy gaan my verloon om jou lewe te behou. Jy sê jy gaan jou lewe gee, maar as dit op die oomblik neerkom, gryp jy jou lewe. En jy laat my gaan. Dis wat gaan gebeur. Dis wat Jesus vir hom sê. Direk daarna sê Jesus. Met ander woorde, in dieselfde asemteug wat hy daai vorige sin sê hy die volgende: laat julle hart nie ontsteld wees nie. Of word nie. Glo in God, glo ook in my. Dit is weet 'n ou moet 'n bietjie sit en dink, dis 'n baie fris sin om te kom net na die bom. Jy gaan my verloon, laat jou hart nie ontsteld wees nie. En hier is nou die deel wat ek nou vir jou wil sê, ek gaan nou nie vir jou jokkie. En so wat verstaan ek uit dit uit? Ek verstaan, Jesus sê vir Petrus 2 goed. 1. Hy sê vir hom wat gaan gebeur. Nou, net voor dit, in hierdie selfde gesprek, toe sê Jesus, ek sê julle dinge vooruit nou, hy gaan dit weer later sê, sodat wanneer dit gebeur, julle kan onthou ek het dit vir julle gesê. Ek het jou gesê, ek ken die toekoms, Petrus. En hy sê vir hom vooruit, en hy sê vir Petrus, jy gaan heeltemal inkonk. Wat interessant is van hierdie uitlating is, dat Jesus nie sê, hy gaan Petrus red daarvan nie. Hy gaan Petrus beskerm, dat dit nie moet gebeur nie. So hy is saam met Petrus in die vertrek, toe dit wel gebeur het, ons gaan nou lees daarvan. Maar hy kan Petrus verhoed. Hy kan hom help. Maar hy gaan nie.
Petrus gaan hierdie halsmisdaad pleeg. Hy gaan Jesus verloon. En sê nee, ek ken hom nie. En hom totaal en al distansieer. Dit gaan gebeur. En vir 'n baie seker bepaalde, beslisde, spesifieke rede moet dit gebeur. Dis die eerste ding. Die tweede ding is, deur dit sê Jesus vir Petrus en dan ook vir die ander disippels met die woorde, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Daarmee sê Jesus, ek is ten volle in beheer. Die Vader en ek is ten volle in beheer. Nou drink dit net vir 'n oomblik in. Want hier kom nou Marankas. Hier kom nou sports. Hulle lewe gaan onsaglik ontwrig word en getraumatiseerd word. En die Vader en die Seun is volledig in beheer. En Petrus gaan die grootste boeboe van sy lewe maak. En die Vader en die Seun is volledig in beheer. En dis die les wat Petrus moet leer, want Petrus is nog op hierdie stadium baie in sy skik met homself. Petrus is baie in sy skik. Met homself. Petrus voel, he's got it made, man. Hy's daar, jy weet, hy's daar, hy's reg op die snykant. En dis op hierdie stadium sy grootste vyand. Die feit dat hy so in sy skik is met homself. En Petrus gaan deur hierdie dal van doodskade weer moet gaan, want daar's een ding waarvan hy moet bevry word. En dis homself. En daarvan gaan God hom nie bewaar nie. Hy gaan hom nie daarvan keer nie. Wat 'n interessante gedagte is ek nou vinnig net kan pause daar om vir jou te sê, ek wil, as jy nou 'n ouer is, wil ek net vir jou ietsie sê. Ouers val baie keer in die slaggat van hierdie situasie. En nou hoor jy ouers sê, ek wil nie hê my kinders moet so sukkel soos ek gesukkel het nie. Of ek wil hê my kinders moet hê wat ek nie gehad het nie. Nou al twee van daai is potensiële uiters giftige stellings om te maak. Uiters giftige stellings. En nou wat die ouer doen, is hy ontneem sy kind die geleenthede om te groei in karakter en in inbors, omdat hy dink, dit is sy taak, om die lewe vir sy kind heeltyd gemaklik te maak. En die ouers sien dit nie, weet jy, hoeveel ouers maak daai fout, dalk nog jy terwyl jy kyk. Jy dink jou taak is, liefde beteken, beskerm jou kind van enige probleme, en maak die pad van die lewe vir hom so maklik as moontlik, sodat hy kan hê wat jy nooit gehad het nie. Wat twee goeters bekend maak, nommer 1, is jy sit nog steeds met 'n onvergenoegdheid en 'n ondankbaarheid en 'n gebrek aan insig oor die krisisse in jou lewe van die verlede, daarom voel jy moet jou kind van hulle beskerm en bewaar, van die swaar wat jy nou gehad het. En die tweede ding is, jy verstaan glad nie jou rol in ouerskap met jou kind nie. Jy verstaan nie wat maak dat 'n mens groei en standvastigheid ontwikkel nie. En die een ding wat dit verseker nie is nie, is dat jy jou kind spaar alle probleme en krisisse. En die pad vir hom so maklik as moontlik maak. Weet jy wat gaan jy kry as 'n eindproduk as jy dit doen? 'n Onsaglike, onbeskryflike, bedorwe brokkie wat entitled is en geen vastigheid, geen ruggraat in homself het nie. Nou, as jy dit so verstaan, dan weet jy ook dat die houding om mense of om jou kinders dan spesifiek te keer van, jy weet, dat hulle nou nie moet moeilikhede hê en swaar kry en dinge nie hê in hulle lewe nie, is 'n onsaglike, liefdelose saak. Jy dink, en 'n mens kan baie maklik dit laat oorkom as jou liefde vir jou kind
maak dat jy net hom gaan jy gaan hom buffer, jy gaan 'n kussing om hom wees, en jy verstaan nie, jy is eintlik besig om ongelooflike skade in die lewe van jou kind te bewerkstellig. En as jy na God kyk nou na God. In God is daar nie 'n greintjie onvolwassenheid nie. Daar is nie 'n greintjie onreinheid, liefdeloosheid. Nie 'n greintjie nie. Hy is volledig, geheel en al, rein en heilig en volwasse. En hy weet, Petrus gaan deur 'n krisis. En hy weet, Petrus moet deur die krisis gaan en hy los hom om deur die krisis te gaan. Kon hy omkeer? Ja. Hoekom het hy nie? Presies die punt. En die oomblik wanneer 'n ouer, is nou laaste woord daaroor, maar die oomblik wat 'n ouer dink, maar hy kan 'n beter ouer wees as God, is waar die lollery inkom. Ons het 'n ander werkstyl en 'n manier, ja, God kan dit nou maar so doen, maar ek is lief vir my kind, ek doen dit so. By implikasie? Jy sien? So, hierdie is baie belangrik, hoor? Dit is soms so nie, nou ja, nou nie beplan om dit nou te sê nie, maar dit val my by terwyl ek daar lees. Glo in God, glo ek in my. Glo in die Vader, glo in die Seun. Ons is volledig in beheer, ook van hierdie krisis. Petrus, jy moet hier deurgaan. Jy moet bevry word van jouself. Jy verstik in jouself. En dit keer jou om die werk van God te volbring. Dit keer jou. En die krisis is die aangewese ding. Nou ja, ons weet wat die effek op Petrus se lewe was. En ons weet dat Jesus 100% reg was. Maar kan jy nou dink, die verwarring wat dit veroorsaak onder hierdie disippels? Jesus sê nou net vir die blue-eyed boy, hy gaan hom verloon, en dan sê hy, okay boys, maar relax, moenie opgetens raak nie, nee, laat julle harte nie ontsteld word nie, so nou, daar is iets beter wat julle met julle harte kan doen, glo in God, glo ook in my, moenie opgetens raak nie, nee, dit is energie vermors, totaal vermors. En van die energie, wat die afwagting tot hierdie krisis nou veroorsaak, en sit dit in geloof, in die feit dat God in beheer is, ook hiervan. Wees stil en weet dat ek God is. Ja, nou praat ons die regte goeders. Nou wonder ek, sal ons aangaan met hierdie stukkie? Ja, kom ons stop daar, ek is nou nie seker hoe lang tyd het ons nou al gebruik nie. Ja, ons het nou niks verder gevorder in hoofstuk 14 nie. Maar ons kan, want vers 2, hoofstuk 14, daar is nou 'n klomp nuwe goed wat ons gaan moet sê, as ons daai skrifgedeelte lees. Kom ons hou dit vir die volgende video. Elke knie sal buig.